uiteraard in stijl. En stijl en stijl. Ons gaan natuurlijk die opbrengste uit die Glitterati-bal skenk aan Kinderzorg SA. Ons was bij Skouspel Plus. Also, ons was in de backstage bij Skouspel Plus 2010. Dit is so half uur voor die show. So hier gebeur nou baie, weet, mense blaas hulle hare, dis gemering, dit is allemaal hardloop net rond. Daar is min opwinding soos die opwinding achter die skerms voor een groot concert nie. Sterre net waar jy kyk, wat bezig is om gereed te maak vir hulle bewonderaars, wat van ooral gekom het om hulle gunsteling sangers en muzikante op die verhoog te sien. Die skouspelconcerte doen die titel gestand. Het is altyd een skouspel. Duizend goed, hè? Absoluut. Hy is top en dan net na hom is ek en dan Amelie Anders. Ja. Wie is daar ander mense hier? Nee, dat is actually net Kurt en Imo en vrienden. En hier staan ons nou bij Clay Johnson in die aantrek. Dit is die bevoorrag ons is hier bij Skouspel Plus. First time on Skouspel en eerste tijd op de Glitterati ook. Dit is een groot, it's a very big day for me today. Who's your favorite Afrikaans singer? Juanita is wonderful. Bobby van Jaarsveld. Eureka. Jack Parra. Chris Camellia. En Zulu Boy. Clay Johnson. Kurt is a legend. Coast to coast. Can't feel it. Tell the sun, the moon, the stars, the sky above. It's our moment. It's our madness. It's our heart. Dis Nadia, nuusredakteur van Huisgenoot en You. Arwen, ons lesers is groot aanhangers van plaaslike musiek. En ons het 'n verantwoordelikheid teenoor ons lesers om vir hulle geleenthede soos Skouspel te gee waar hulle na hulle kunstenaars kan kyk. Weet jy, die lesers het indirek geweldige groot insaag in wat gebeur. Want ek weet ook dat jou na die eerste vertoning vanmiddag het die mense begin tweet, was hulle oral oor Facebook, so jy kan onmiddellik na jou terugvoer van wie hulle gehou het en van wie hulle minder gehou het en veral wie hulle gemis het. En ons neem dit nogals baie ernstig in ag wanneer ons die volgende konsert se kunstenaarslys met mekaar sit. En ons kunstenaars kan enige dag meeding met internasionale mense. En dis vir ons wonderlik om vir hulle 'n platform te kan gee om hulle te laat groei deur ons tydskrif en ook deur geleenthede soos hierdie. Ons dink dit is juist deel van die sukses van Skouspel, dat jy altyd jou aanluisters, die mense wat met jou die groot trekpleister is op die konsert. En dan probeer ons altyd daai van mense wat net daar is, wat die volgende superster gaan wees, om hulle die geleentheid te gee om by Skouspel te sit. Ek dink dit is op ons almal se lyste, weet, as 'n kunstenaar of die grootste naam op ons lys is om hier te kan wees. Ek dink die hele land gaan 'n mal raak, want saam met my het ons die prins van Suid-Afrika, Bobby van Jaarsveld. Bobby, hoe gaan met jou? Goed, dankie self. Het ek jou nou skaam gemaak? Nee, dit is mooi. En die rook verdwyn. Ja, ek, obviously die song wat ek saam met Nea Nelden is my baie lekker, maar dit is een bietjie van een jazzy, bluesy influence ding. Picture a little love nest down with the roses swinging. I try and play by my. Het is altijd een voorreg en een eer om bij enige skouspelproduksie betrokken te wees. So ja, om jou vraag te antwoord, is lekker om hier te wees. En die wat nie, is nie mis groot uit. Backstage, 5 minute voor die vertoning begin, Romans. Jy staan daar en dan besef jy staan saam met Lorica Raag, Claire Johnson van Mango Groove, Kurt Darren, Nicholas, hulle allemaal. I mean, dit is so groot, enorme eer om die verhoog saam met daai mense en nog meer hulle musiek te sing. Ek dink nie, dit is iets wat 'n mens kan verduidelik nie.